Yeah.
is om lekker om kerk toe. Lekker. Amen, is lekker om kerk toe. Prijs die Heere. Kan ons vanmorgen die Heere so bygee. En sê dankie vir die liefde. Dankie vir die goedheid. Halleluja. God is goed en dis. Amen. Moet my nie gesê die duivel is fijn goed. Prijs die Heere. Is daar iemand wat vanmorgen wil getuig? Prijs die Heere. Halleluja. Wijk het so. Prijs die Heere. Prijs God. Halleluja. Julle, ons het dit nie makkelijk nie, weet dit makkelijk op die aarde, wie sit sonder probleme? Wie is nie soms eensaam nie? Wie is nie soms alleen nie? En die vijand, ek skryf sy naam met een klein letterkie, hy loop soos een lode wakker rond. Hy sal soos een rood kom en aan jou tone knaag, as jy dit nie verwacht. Vraag vir my, ek weet. Ek is soms in een, wel ek is nie soms nie, ek is in een baie eensame huwelik. Yes. Daar kom jy vijand, hy gebruik mense, ja. Hy gebruik Facebook, ja. Hy gebruik internet, hy weet van alles, nee, en hy alle. Ken al jou behoeftes, hy weet so goed. Ek wil om nie die eer gee nie, maar die vark is baie werklik. Ja. En dan kom jy vijand, dan vraag jy vir jou, wil jy nie saam met my kom, dit of dat nie, net wanneer jy dit nie verwag nie, nou val jy daarvoor, of as jy nie sterk is nie, as jy nie afhankelijk is van die Heere nie, gaan jy val en hard val. Ons God is almachtig, hy kan alles doen, alles, Paulus skryf in Filippense 4 vers 13, ek is tot alles in staat, deur Christus wat my kracht is, en God sy Heilige Gees, maak ons vol van hom. As jy nie weet om iets te doen nie, vraag niet, maar wees afhankelijk. Ek kan vir julle gauw een voorbeeld geef, vandag, ek wil nie lang praat nie. Ek het een trouwrok gemaakt, sonder een patroon. Wow. Sonder een patroon, baie, baie mooi trouwrok. Moeilik, ooprug, met kante, goeikies wat die bankies net by mekaar, hulle het nie afval nie, so, meerminstel, so oop, wow. Met blare, blomme, goganza, chiffon, kotiet, al die hele noem die mooi materiaal goeikies. Ja, as ek jy weet doen nie, dan vraag ek vir die Heer, hy kan naaldwerk ook doen, hy kan trouwrokke maak, hy kan alles doen. Sê, hy het my gehelp, dus ek het dit toch nooit gedoen nie. En dit was so mooi. Ons God kan alles doen. Amen. Amen, prijs die Heere, as hy praat die waarheid, God kan alles doen. My kinders, jy het nie vir een pen vir my om vir Anita te gee, nie? Anita pen. Sy wil iets afskryf, nie? Ek weet. As daar net iemand is wat een pen het. My pen is in die bakken. Daar is een pen. Daar is een pen, prijs die Heere. My dierbare staan die Selma's lief vir elk een van julle. Maar die eerste een wat ek die liefste het is Jesus, sy naam is Jesus, want hy het vir my en vir hom gedoen, een mens. Kom ek sê vir jou, een mens kan nie vir my doen, wat die Heere Jesus vir my doen. Ek wil gauw vir julle getuig, daar wat die sister gesê, eers op een tyd het ek een pastoor Jan Groen en sister Rosalie was my pastoorspaar. En hulle kom huisbesoek by my doen een dag. En ek is een jong bekeerling, jong, en ek is vierig vir die Heere. Ek luister net bandjies van geloof, nee. Want ek sê, Heere, ek wil hê wat hierdie manne van die Bybel gehad het. Daai geloof soek ek in. Ek gaat vir jou stry tot ek het het. En my oond wil nie werk nie, ek wil een souter bak, en die oond wil nie op seer is, die oond wil nie werk nie, ou nie. En ek sê, vraag vir die Heere, het hy nie, hy moes engele my ken nie. Wat moes die hoeka recht maak? Is waar, het ek ook al gehoor. Ja, en die manne, hulle kom daar met my en ek vertel hulle die ding. En hulle wil my plat laat val. Hulle sê vir my, jy kan nie van die Heere verwag om my oond recht te maak. En ek gaan om thee te maak en ek sê vir die Heere en die kom bys, ach, wat los hulle maar. Hulle sal nie vir my en vir u verstaan nie. Ek was die jare so, ek praat soms met die Heere soms self. Maar die Heere het die oond recht gemaakt. Amen. Maar vanmorgen wil ek jou sê dat God een werk. Ek wil vir jou vraag vanmorgen, besef jy God ken die adres waar jy bly? Wat is jou streets name waar jy stay? Wat is jou straatse naam, my skat? Passonstraat 14. Gloe jy, hy weet jou adres? Ja. Jy weet, woensdagmiddag het ek nooit verwag wat ek nou gaan kry nie.
ek hoor iemand roep voor die hek. Een prachtige man en een vrouw. Hulle kom boe uit die Transvaal uit. En ek sien die rijden en ek denk, ja, krent. Een bus. Camper. En ek denk, jylle maar iets gepraat van een blink rijden. Dis nou die kerk. Ek is nou jammer om vir julle te sê, ek het 'n groot verwagting. Daai blink ding gaan kom. Die kerk se geld. Ja. En ek kyk. En ek dink, Here, dis dalk vandag. Ek gaan vir jou sê, as jy nie 'n verwagting het nie, is waar. Ek wag vir 'n present, ou ma. Niks dop. Ek wag vir die Here, hy gaan my present gee. Ja. Yes. Gaan vir jou present gee. Jy wat wag? Hy gaan vir jou present gee. Om te verheerlik, alles yes, om yes, net yeah. om te verheerlik, yes, om te sê, that is what God did. Yeah. En kom by die hek, een prachtige vrou en een man. Ek het hulle gesien, die riding hier, ek het hulle kom groet hier ook. En sy sê vir my, sy wil eindelijk... Maar sorry, sister Selma is toe aangetrek, soos wie kom al aan? Daai my ou losgrote rok met my caps op, skout, ek het die saak het. Jongens, what you see is what you get. Ek trek het nee, aan kerk toe. Ja. Hy sê ek werk. Ek is een vrou het werk. Ja. In elk geval, en sy praat met my en ons gesels en so en haar sister, ek ken haar sister nou oor die foon en so. Half bedien nou. Ek half bedien en sy sê dankie vir wat ons vir haar sister beteken. En sy gee vir my olyfolie en sy het gesê die Here sê dat die olyfolie is, so is pastoor vol van die salm van God. Wow. Maar hy het gaan rus, want hy was die hele ochend in die dorp. Ja. En dan moet hy ook maar een beetje rus. So elk geval, en sy gee die pakkie vir my af. En ek groet hulle, en daar gaan hulle. Maar sien, omdat ek die groot riding sien, denk ek, Here, dit kan ons vandag, die geld dit kan die geld wees. Yes. Want die Here het gesê, een groot riding, een blink, het hy gesê, wat? Gaan hier intrek. En as hy rij, gaan jylle baie verbaas wees. Meer as wat jylle gedink het om die kerk te bouw. Ja. Onthou, alles is op, nee, jy moet geld in die kerk te bouw. En ek kom nie kombuis. En dis 'n geskenkpakkie. En ek haal die olie uit. En toe die olie uit is, toe kyk ek maar, wat sien ek hieronder? Rolle note. Wow. Ek sê, Here, ek sê, daar is niemand soos die Here nie, wow. Daar is niemand soos hy nie, moet dat mense vir jou storietjes vertel van storietjes nie. Hy is een werklike God, Jan God is een werklike God. Net van focus, ja. Ek haal het a very good amount. Een prachtige man en een vrou, Here stuur hulle uit die Transvaal uit. Oh, wow. Na Rosestraat 1. Ja, dis, hy weet waar bly die tannetjie. Ja. En die pastoortjie, hy weet van jou. Dis hoekom ek sê, ons moet nie dink ons kan God flauw sien hoor. Hy sien, hy is alomteenwoordig. Hy sien, wanneer jy kwaad doen, en wat jy verkeerd doen, hy ons dop. Hy het vanmorgen gesê. Maar ons dien een werkelijke God. Amen, amen, prijs die Heer. Amen. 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 Prijs God, halleluja. Nou trouw jy, ek het net R800 gekos hoor. Ja, ons het 5000 betaal. Ek wil net sê, pastoor, hulle weet, kyk julle ook, van my sister wat so siek is, wat in die hospitaal lê. En sy het op die stadium redelik geveg vir haar lewe. Sy is nou al 'n maand in die hospitaal, sy lê in ICU. En haar dogter is in Vietnam. En sy 2 weke terug het sy ingevlieg. En om jou ma na 3 jaar so te sien. Toe sy weg is, was haar ma gesond. Ja. En ons het gebid en ons het ons gebedsgroepies begin en elke dag en dan het die hospitaal net vir ons gesê, het gaan nie sê hulle. Sy was op maximum stuurstof, sy het die ventilator op. Sy kan nie self asemhaal hê. Die masjien al 14 keer asemhaal, sy 1 keer asemhaal. En toe het sy een bloedklont in haar long gekry en die dokter sê, hy kan nie een scan doen nie, want as hy die machine afvolg, dan sit 10 minuten, dan is hy nie meer daar nie. En so, ons het gebid en bly glo en ons dien na God van wonders en amen. So het hulle elke 2de dag gegaan, die kinders nou, en Lisa sê vir my, dis die dokter wat het weet, nou my kom, sy sê vir my, Tannie, ons gaan net elke 2de dag na my ma toe, want
sy raak so opgewonde dat hulle nou my kind kan sien, ja. Hulle moet almekaar moet die suster kom om die masjien te kom afstel, die een wat so die ja, hulle het wat te maak. En ek, maar ek het nooit van gevra, kom gaan julle elke tweede dag nie. En sy sê vir my, toe vra ek nou vir, kom gaan julle net elke tweede dag. Toe sy sê dan nie, as ons by my ma kom, dan wil my ma die pijpe uittrek. Oh. Want my ma wil praat. Nou my sister is so mens, pastoor Lid vir Lillian ontmoet. Lillian is so mens. Sy is on top of alles, sy doen haar eie ding, sy is haar eie mens en sy is een go-getter. En toe sê ek, en hulle die seester was op maximum, hulle het dit nou dinsdag afgestel na 85 toe. Ja. En ek het gesê, as Lillian begin beklui om pijpe uit te trek, dan sê die partij... Ja, sy is nog gezond. Ja, sy is nog gezond. Hulle wil ja, vanmorgen stuur iemand, een vroukie wat op die groep is, het een boodskap gestuur. Prachtige mens. Sy stuur vir my een boodskap, sy sê, pastoor, gister het my seun, hulle is harties toe, dit is ek een harts... Hartemeespoordam toe, ja. By die motorfiets, sy meisie ingeboek, by die blyplek of wat ook al, net gauw die fiets gevat en gerei om kos te gaan koop by die spa. Toe terugkom, slaat iemand om die fiets. Hy is bewusteloos, hy het hom opgetel, hy gaan het nie maak, prys God. Dit sy arm het gebreek. Maar ja. Gaan mooi vandaan. Weet jy nie, Heere praat met my. Ons raak so pap. Ons raak so gewoon. Hy was so naby dat hy sy plekkie kon sien het. Ja. En die ongeluk gebeur dan. Ja. Weet jy, wanneer gebeur die ongeluk dat ons God gaan mis? Ja. So naby aan die einde. Ja. Weet jy, ek het een vriend jare terug gehad, andere vernielend. En sy seun, hulle ry fiets, gewone bicycle, trapfiets, wedren, en toe hulle Wellington ingaan, as jy oor die brug gaan, kom jy ons af en maak jy so draaitje, en dan sien jy die eindpunt daar, die windstreep, maar jy sien die mol wat daar sit. Weet jy, op hy spoed, lyk my, hulle ry verskriklik vinnig. Val een oomkie voor hom en hy swaai uit en hy is binnen in die kar. Hy het die eindstreep gesien en hy sterf. Hy was, ek dink, tweede in Suid-Afrika bodybuilding. Net, hy het meer knoppe gehad as mens. Prys die Here. Maar hy moes ook sy God ontmoet. Daar vraag ek vanmôre, wat baarde die mens? Dat hy die hele wereld win aan sy sielskade. Moenie dink, ek kom nou al so ver met die Here. Nie, hoe lyk jy vanmorgen met die Here? As jy saak vanmorgen met die Here. Amen. Want Jesus, hoor mooi vanmorgen, daar is een tyd bepaal. Ek het een vriend van my, hy was heel wat ouder as ons, Isaac Willemse, wat een prachtige mens. Ek kan onthou, Br.Neel, ek wil gauw vertel, jare terug, toe hy nou met sy meisie die eerste keer op die plaas kom, nou ek werk, het sê nou dat vir sy, maar toe was ek so 6-7 daar rond, en hy praat met my, en hy sê vir my, ja, hoor jy moet nie my slaai krap, en ek gaan na my pa toe, ek sê, pa, hy sê krap het sy poeding dus. So, ja, en hy moes, hy eer gister verjaar, my raak siek, die volgende dag sterwe hy, en ek wil vanmorgen vir julle sê, is ons, die Heer het vanmorgen vir ons gewaarsku, is ons gereed om ons God te ontmoet. Dit lyk nie hoe jy weggespring het. Jan, jy moet mooi hoor, jy is stil bezig, jy is stil bezig om te speel met Godse genade. Hierdie week toe kom jy na sister Selma, toe jy weer dop het. Jy moet oppas my boete, hierdie genadige God is een verterende vuur. Moet nie God en mammon wil doen nie. Jy sal moet breek met jou verlede. God laat hom nie bespot nie. Ek gee jou woord vanmorgen. Amen. Prys die Here. Is daar nog iemand wat 'n getuie het? Ja, sister. Ek is
Môre, eerstens wil ek dit sê, dank vir pastoor, my ma en my pa, ek aan die deurkie, en my grootste dank is die Here. Amen. Dinsdag en woensdag toe kyk kramp op my hart. Ek toch is ademvol, want alles is aan die linkerkant. Die pastoor en my ma hulle gevra om te bid. Donderdag was die dokter toe gegaan, sit met sier. My man gepraat, en dan aan die dokter. Eerste wat ek my gevra het, is jy, hoe groot is jou geloof? Sy vir my geloof is groter as enig verhaal, want as my Heere my gedra van kind uit af. Door elke probleem het hy my hart klaar gemaakt. Ek gaan nie hart aanval kry. Hy het van onderzoek my EKG gedoen, hartklopping 100%, niks fout nie. Longe 100%, al wat ek sê is met sier. Mooi. Voor oogend wil ek net sê, dink aan jou hart. Jou hart is nie net daar nie. Het is een deur. As die Heere het aan hom klop, maak hom oop. Hy vraag, maak jou lewe recht. Yes, kom. Aanvaar hom, want hy is meer werk as enige. Enige. Amen. Amen. Dit is lang opgewonde. Ek kan sien hoe die Heere God bezig is. Hy sê een ding, nader tot my, en ek sal tot jou. As ek dink aan my sissie toe sy hier gekom het, sy was soos ek, sy kon nie pee sê nie, nou moet ek haar stille op prijs die Heere. Nou sê sy pee mee, prijs die Heere. God bly goed geliefdes, amen. Prijs die Heere, ons gaan vanmorgen die drie lidmate, wat wil voorgestel word, prijs die Heere. Ek het die sambokkie, ek gaat hulle eers goed bakslaag geef, prijs die Heere. Halleluja, wat een groot voorrecht. Ja. Weet jy, as daar nie meer mense inkom in die huis van die Heere nie, dan sit ons met een groot probleem. Is het waar, kind van die Heere? En hoor mooi vanmorgen, dit baat nie ons kom in nie. Dit baat dat ons sal groei in die Heere Jesus. Soos my sissie, soos ons allemaal hier bezig is om te groei. Weet jy, daar moet een geest wees in die kerk, wat mense boos die vrymoedigheid gee om te kom getuig. Ja. Is het waar? Al sê jy net, man, die Heere het my gehelp. Amen. Amen. Prijs die Heere, halleluja. Kan jy net voorkom vanmorgen, sister Johanna, sister Dean, en sister Jean-Marie. Prijs die Heere. Jean-Marie, prijs die Heere, halleluja. En ons nie wat lekker aan die kap van die prijs die Heere. Ja, dit is nou van kort na lang, prijs die Heere, halleluja. God is goed, God is goed. En dit is al, prijs die Heere. Is een groot voorrecht om mense voor te stel wat wil. Ja. Is het waar vanmorgen? Is makkelijk om mense voor te stel. Maar ek wil vanmorgen vir jou sê, is nie hoe ons wegspring nie, is hoe ons einde. En ek wil vir elke gemeentelid vanmorgen sê, neem hierdie mense onder julle vlerke, dit is so mooi, hierdie kind van ons het ingekom, en weet jy, sy dadelijk het sy vir Br.Neel en vir sister Kikkie aangeneem as haar eie ouwers. Weet jy, hulle het een plek in haar leven kom vol, wat een leemte was, daar was een vacuüm gewees. En ek wil vanmorgen vir julle sê dankie, dat julle daar die plek, want weet jy wat, as die plek nie gevul is nie, dan het ons sy leerlewe. Hy ouwer liefde is so belangrik, weet jy, ons sê die liefde moet by die kerk begin, die liefde moet by jou huis begin. Is het waar? Moet nie dat jou kinders een dag sê, God is net so kwaai soos my pa nie. Dit kos om my kind sy sterre warm te maak, ek glo dan smel hy was. Maar hoor mooi, saam met dit, moet ek met liefde geskiet.
As jy die kind klaar geslaan het, moet jy met soveel liefde slaan, dat hy op jou skoot is en saam met jou ween. Is het waar vanmorgen? Prys die Here, broer, amen. Prys die Here, ek wil vanmorgen vir elkeen van julle sê dankie vir wie julle is. Julle is kostbaar en ons is baie, baie lief vir julle. Julle is vir ons een groot voorbeeld. Amen. Van mense wat wil, mense wat ingekom het. En ek het nie nodig om achter hulle aan te bellen. Ek voel toch, ou Johanna, as het reen, dan kan sy nie deurkom, want dan stop die water aan en sy het ook hier die finansies het. Maar weet jy wat, sy ry in na die huis van die Here, toe as mense wat in die dorp sit, dat die mens moet soebad en smeek om die Here te dien. Dankie vir wie julle is. Julle is kostbaar. Amen. Elkeen van julle is so kostbaar. Ek gaan vir julle voorlees, of ek gaan sister Selma vra om voor te lees. Want ek sien nie meer lekker nie, en ek lees ook nie lekker nie. Maar dat sy vir ons voorlees, wat is ons kerkse grondwet. Amen. Dat ons allemaal dit weer hoor vanmorgen. Amen. Nie net julle drie kiesie. Ons allemaal het dit nodig om het te hoor. Sister Selma, staan op en lees nie. Wie is ons en wat glo ons? Die kerk ten doel het om die beginsels van die Bijbel as die woord van die drie-enige God met die focus op die van Jesus Christus as hoof van die kerk, soos het in die ganse heilige skrif neergelê op alle terreine en onder alle mens ooreenkomstig as sy wil te verkondig dat opbouwing en uitbreiding van die lichaam van Christus op aarde en om doelbewust te strewe na die eenheidsband tussen die gelowiges uit alle christelike denominasies te versterk en aan te wakker, as ook om elke lidmaat, gemeenskap en nasie te transformeer tot 'n ware disipel van Jesus Christus en ook om die beginsels van die leer van Jesus Christus as hoof van die kerk, soos in die ganse heilige skrif neergelê op terreine en onder Christus en op aarde en om denominasies te versterk en aan te wakker en om beter verstandhouding en samenwerking onder alle mense te bewerkstellig. Ons is Pinkster mense wat glo in die wedergeboorte deur waaragtige bekering en gepaardgaande met sondebelydenis, restitusie en die doop na bekering deur onderdompeling. Ons beskou laasgenoemde as 'n sakrament en ons glo van in die sakramente deur Jesus ingestel, naamlik die heilige nagmaal, voetewassing en die heilige inseening van kinders. Ons glo in praktiese heiligmaking gepaardgaande met die najaag van vrede met alle mense so ver moontlik is. Hoorie, dit is 'n saak wat ons sal moet aanwerk met alle mense. Ek glo daaraan. Ons glo aan die gawes van die werkinge van die Heilige Gees in die volle krag van God se Gees. Ons onomwonde aan die maagdelike geboorte, kruisiging, sterwe en opstanding van Jesus Christus uit die dode op die derde dag. Ons glo ook dat hy in die hemel opgeneem is en sit aan die regterhand van God die Vader en as 'n hoofpriester en opsiener van ons geloof. Voorts glo ons in die fisiese wederkoms van Christus op die wolke van die hemel en gepaardgaande wegraping van sy kerk en kinders, beide lewend en afgesterwe, waarna daar in die ewigheid in die wat Christus vir ons voorberei het, wag. Ons glo in die fisiese hemel, engele, goddelike wesens en weet ook, daar is 'n duiwel met gevalle engele, demone wat bestaan saam met die verlorenes wat Christus nie aangeneem het nie. Uiteindelik na die oordeel van God in die ewige poel van vuur gewerp sal word. Amen. Prys die Here. Glo julle dit vanmorgen saam met ons nie? Ja. Dit wat gelees is, prys die Here. Halleluja. Ons gaan julle voorstel vir Selma. Deel jy asseblief die ja, geef jy daar elk daai ander enetjie wat jy nog gelees het, sit dit by een. By elkeen van hulle. Ek geef julle die grondwet, gee vir julle saam ook. Julle kan ek hom nie.
voor julle staan. Ja, ek is hier. Prys die Here. Ja, maar die stap is hier drie van. Ja, maar. Dat is hier, quick. Kom maar hier. My schattenbollen, jullie weten, jullie was altijd nog bij een welkom hier, en jullie was altijd welkom hier, en hij is van hier, en hij is van hier. Sister, jy moet gaan voort. Sister, sê maar, ek en jy op die staan. Ek kom ons op die slag op die voort. Sister, sê maar, hierdie kant moet julle kyk. Kom maar hier. Dankie julle. Ek kan julle op die voort gelukkig nie kry maar weg van die neus achter hier. Skerm prijs die Heere, halleluja. Is jylle vanmorgen blij om in die huis van die Heere? Weet jylle, hy maak een weg waar daar geen weg is nie. Hy is vanmorgen die roos van Saron. Hy is vanmorgen my sielsbeminde. Sonder hom, my boete, is ek een ronde niks. Amen. Maar met hom, die Heere weer, skop ek een bende om. Prijs die Heere, halleluja. Prijs die Heere. Br.Neel, hy bel my, of hy stuur vir my WhatsApp, en hy sê, pastoor, ek het iets van die Heere gekry. Ek sê, dankie Heere, my laptop is nog geen reg nie, en ek kan nie uit die Bybel uitlees, ek het wat voorbereid, maar prys die Heere, ek hoor mooi vanmorgen, as jy iets van die Heere gekry het, gaan ek nie dit teehou nie. Hy sê, die teehouer, moet toch nie teehou, moet nie in die pad staan nie. Pastoor, ek is al 20 jaar op die pad, die is lang al in die pad. As die Heere wil wegstaan, een kan Br.Neel, net soos die Heere dit vir jou gegeen. Amen, prys.